Goeiedag, ons is vandag hier by die Case Presisie uitstalling. Ons wil graag 'n bietjie praat met julle oor FieldOps en die konnektiwiteit wat daarmee saamgaan, wat vir ons 'n baie groot tegnologievoordeel gee in die mark. So hierso eerste het ons ons Pro 1200 receiver. Dit kom op die dak van jou voertuig. Wat die receiver vir ons bied, is hy gee jou presiese ligging en akkuraatheid wat jy wil hê, wat die voertuig bepaal waar hy is. So saam met die receiver kan ons 'n akkuraatheid doen van tot en met 2 cm waar jy wil wees as jy in enige presisie boerdery is of waartoe jy wil gaan. Saam met die receiver het ons 'n PNCM, noem ons dit, die konnektiwiteit module wat vir ons lewenslange konnektiwiteit gee op die stadium van 1 Oktober af, wat ons saam met ons masjiene invoer uit enige fabriek uit waar hulle kom. Wat die konnektiwiteit vir jou bied, is op ons FieldOps platform stream hy data heen en weer van die masjiene wat werk na jou platform toe. Jy kan sien wat aangaan presies, wat die funksies is van die trekker, wat hy als doen. Nadat hy die data vir jou soontoe gestuur het, as hy klaar gewerk het, kan jy 'n hele verslag trek oor die spesifieke land waarop hy gewerk het, om vir jou te sê wat is jou aktiwiteit, brandstofverbruik, hoeveel ure het hy daar gewerk, wat het jou operateur gedoen, as ook kan jy sien waartoe jy volgende moet gaan, wat het jy gedoen en waar, as daar 'n fout ingeglip het, waar ons dit kan regstel. Die FieldOps data platform waarna toe hy dit stuur, is vir enige iemand verniet verkrygbaar. Jy moet net registreer en jy kan al jou data van al jou voertuie, ongeag die fabrikaat, kan jy daar intrek. So op die platform het jy natuurlik ook 'n toerusting bestuur afdeling waar jou hele vloot ingetrek is, waar jy na elke trekker toe kan gaan en gaan kyk wat is die trekker besig om te doen, wat is die operateur besig om te doen, en dan natuurlik ook kan hy vir jou sekere parameters gee van waar af jy kan sien wat is die engine gebruik, wat is die brandstofverbruik, hoeveel fisiese brandstof is in die brandstoftank oor. Natuurlik kan jy die koördinate kyk van die masjien en jy kan jou brandstofwaandjie reguit soontoe stuur om hom weer vol te maak, om jou effektiwiteit te verhoog. Dis waaroor die FieldOps platform gaan, om jou produktiwiteit en jou effektiwiteit te verhoog sodat jy soveel as moontlik kostebesparing kan hê. Ek wil net weer herhaal, hierdie platform is vry en verniet vir enige gebruiker. Jy kan op ons webtuiste gaan, die link daar kry en registreer of na jou naaste tak of handelaar toe gaan. Hulle sal jou help, die data intrek, jou vloot daar registreer en dan is dit 'n groot belegging vir enige boerdery vir die toekoms.